monsters wat wegkruip en wag totdat die oë toe is. Vir al die diewe wat in die dak bly en wag vir die lig om af te gaan. Is daar die geluid buite regtig net die wind? Of is dit voetstappe wat voor die vensters verbygaan? Middernag kom vreeslike geluide uit die gangkas en die verbeelding kan sien hoe daar iets voor die kamerdeur staan en wag. Wag dat jy die eerste beweging maak voordat dit nader kom. Wag dat jy asemhaal. Wag dat jy dit innooi. Al is dit net met jou verbeelding. Moenie worry nie, hier is nie die begin van 'n horror nie. Hier is net 'n poging om die storie cool te begin met 'n paar oomblikke in 'n gang. Jy sien, gange kry regtig nie genoeg aandag nie. Die deel van 'n huis wat al die vertrekke verbind. 'n Underrated, meestal donker ding, waar sonder 'n huis net 'n kamer sou wees. Sê vir my, wanneer laas het jy 'n Home Channel program gesien wat spesifiek op gange gefokus is? Maar nou ja, voordat ek nou te veel aan gang doen. Iets in die gang. Seker nou voor die kamerdeur. Mens kan dan hoor hoe dit asemhaal en op en af loop. Mamma en pappa het seker weer hulle deur gesluit, want 8-jariges moet leer om op hulle eie te slaap. Wat is daai wat hang in die hoek van die kamer? Dit kom nader. Luister. Was iets onder die bed ook. Die kombers begin versmoor en die enigste uitweg is om te hardloop. So vinnig as moontlik, al moet die oë toe bly. Hardloop net. Hardloop in die gang af, verby die kas, in my kamer in my bed in my arms in. En na 'n oomblik voel jy weer veilig, hier by my. Ek is gebore 20 voor 9 op die 4de Mei 1986. 3,65 kilogram, 52 centimeter.
blonde hare en blou oë. Ek kon al op 8 maande alleen sit, en toe ek 2 maande later begin praat was, Eina, een van my eerste woorde. Ek wil aanneem dat dit is omdat my pa my rou gebliksem het. Maar die ander 2 woorde wat ek eers kon sê, was mamma en ouma. Nietemin, ek's gelukkig, want net soos ek die blond haar blou oog seentjie, is hy 9 jaar jonger as ek, ook bang vir die donker en alles wat in die donker wegkry. Hierdie bed het dus ons veilige hawe geword waar ons nooit hoef bang te wees vir die donker. Die monsters in die kas. Of die in ons kop nie. Partykeer maak ons asof ons Spider-Man is. Al is ons bietjie bang vir daai moerse geverfde Spider-Man tekening teen die muur. Daai groot wit oë is so groot soos ons albei saam. Dit laat behoorlik elke spider sens tingle. In die donker wag ons vir die blou en die geel teddy staan in die hoek van die kamer om wakker te word. En soos Chucky met 'n mes vir ons vra of ons wil speel. Laat hy sy raar toe om te slaap. Maar ons het besluit op hierdie bed is ons veilig. Ons kan op, onder en selfs langs om wegkry. En dan in die daglig, as ons nie op die bed wegkry nie, en ek kom by die sit, wel dan speel ek. I don't know what I was really are. It's okay, we'll make them all. No one knows what we are saying, but it's fun to sing it anywhere. No one knows Ek parkeer hom op die bank met Lion King en dan loop ek in die gang af om net bietjie met haar te gaan gesels. Lion King werk nie altyd nie. Dan moet ek hom van die bank afgooi en met hom stoei soos die Power Rangers. Jy weet totdat hy skree, bloei of Fight-Boss. Jy kom nou man. Moenie vir mamma sê nie, ek dink ek het die ernstige sweetie. Nee, ek dink hy slaap. En toe eendag. Toe gaan ons groot. Ek gaan loop my rug en ek sê vir hom om op my voete te sit. Hy kyk vir my en lyk moer opgewonde om swembad games op die gras te probeer. So toe doen ons dit. Ek skiet hom in die lug op. Hy draai so 1, 2,5 keer en hy kom af met 'n hengse spoed. Hy tref die grond net eers en hy lê net daar. Doodstil. Hy lê net. Dit het 'n rukkie gevat, maar hy was okay. Ek het net groot geskrik. Amper so groot soos 'n jaar na dit. Ons besluit ons gaan fietsry om die blok. Ek lift hom, soos altyd. Ons geniet onsself, sing Disselblom liedjies en kyk hoe vinnig ons kan gaan oor die hobbels. Daar's 'n cactus in my fisting, ja, ja. Daar's 'n cactus in my fisting, ja. Herinner my, ja, ja. En toe kom die kak. Soos ons oor die tweede hobbel gaan, hoor ek net hoe hy skree en voel ek sy kop teen my. Hy val van die fiets af en al wat ek kan sien is bloed uit die kante van sy voete en sy bene stroom. Hy skree soos ek hom nog nooit gehoor het nie. En hy verloor vanaf bloed so hard dat ek 'n kilometer dop moet dit wag. As jy mooi kyk is daar nog steeds merk aan die onderkant van sy bene en sy voete waar dit in die speker gegaan het. Die dokter sê ons het net met hy so aangekom. Dis die
dieselfde dokter wat nou help met my sielkundige probleem. Dis ook die dokter wat vir my bloeddrukpille vir my hartprobleem voorgeskryf het, maar hoe moes hy nou geweet het? Jy weet, die lewe is moeilik. Mens moet maar net leer om in die donker asem te haal. En toe net 'n jaar terug, toe kry die kleintjie dieselfde pyn en gaan hy dadelik dokter toe. Meneer Janse van Rensburg, kyk net hier, die linkerwand van jou hart is verdik. En kyk net hier, jou hartkleppe lek. Jou hart klop net so syne, heeltemal onreëlmatig. Onreëlmatig, jy weet, sonder reëlmaat, sonder inagneming van die vaste reëls. Afwykend van die gebruikelike patroon en sonder enige orde, nie volgens voorskrif of gewoonte nie. En dit is hoekom jou hart pyn as jy te veel oefen of as jy angstig is. Maar jy hoef nie te worry nie, jy sal nie nou doodgaan nie. Of sweets. Die dokter het gesê hy moet ophou dans, maar hy het gesê hy sal eerder gelukkig doodgaan terwyl hy doen waarvoor hy lief is. Dans, sal hy dans. Dit is mos sy alles. Hy het my tot een keer by my neefie se troue probeer aanvat met sy geleerde dansmoves. Maar ek het net so een splitting gegooi, toe almal klaar besluit ek sy wenner. Hy kan dans. Dis my meisie. Maar ek moes hulle eers agterlos vir universiteit. Ultramel. Swalkies vlieg na warmer plekke in die winter en kom dan weer terug in die somer. Wel ek seker nou swalkie, my winter het nou gekom. Ek hoop net my somer kan my gou kom haal en my terugvat na die een plek waar ek regtig altyd lekker warm gekry het, by jou. Die tyd word twee mense se baie skei het ons ingehaal vinniger as wat ons op wou gehad het en ons kan nie tyd terugdraai nie, al wil ek elke oomblik som jou weer hoor het. Die glimlag in die saal. Dit was die begin van die beste ding in my lewe. Al jou flapjacks en die eetjies by jou huis. Die legendariese blou bank waar ons altyd gewaltig gelos het. En Spaakie wat my wil byt as ek aan jou vat. Al die kere wat ek jou skrik gemaak het en jy my wou papercuts gee. En al die kyke van jou in die spieëls. Die pizza's en kuiers by die liggies. En elke Sondag movie waar ons vir een elke maand gekyk het en die res net gesoen het. Kamer 123, gang 6. Ek het dit amper nie tot hier gemaak. My skoolhoof was baie bekommerd. Maar my pa het bly sê, seun, piek net op die regte tyd. En ek het. Universiteit is nog moeiliker. Nie net die werk nie, maar om alles te balanseer. Soos julle kan sien, is ek die meeste van my eerste jaar in my serkostuum. Want ek is eintlik 'n moerse prette. Amper so pret soos die partytjies hier. This is how we party.
universiteit het ek en Waltie gedink dis die perfekte geleentheid vir die monsters onder die bed en in die kas om uit te kom. Maar die enigste ding wat van daaruit by die kas uit gebliksem het, was Walt. Sy arme sensitiewe hart. Die stereotypiese danser. Ek het geweet. Maar net soos hy my beloof het as ons agter die braaier wegkruip om nooit vir iemand te sê dat ek rook nie, het ek beloof ek sal ook sy geheime. Ek mis hulle. En ek wens ek kan meer tyd saam met hulle spandeer, maar nou moet ek swat in my eerste jaar van die universiteit basrok. En dit laat my onwilmatige hart net bietjie meer pyn as wat hy moet. Jy sien, ek sukkel soms om asem te haal. Amper asof aardse dinge my vir 'n oomblik insluk en my sielkundige probleem my borsbeen in my hart intrek. Here, bevry my, skree ek terwyl die duivel wag. Interne wrogings wat my laat wonder of ons pad regtig gelyk sal word soos wat ons loop. Party aande, as dit te seer word, verbeel ek myself ek lê onder die komberse saam Waltie, met ons oë toe en ons asems ingehou. Dan kruip ons deur die gange van ons harte en loer in by elke kamer. Die kleppe lek, die deure wil nie sluit nie, en miskien is dit hoekom die gangdeure oop bly staan. Miskien is dit hoekom die donker soms inkruip en die pyne net bietjie langer bly as wat dit moet. Dan voel ek naby aan hom en verbeel myself ons hardloop. Maar hierdie gange is nie soos die gange by ons huis nie. Jy kan nie net hardloop nie, wat probeer jy? Jou hart is deel van jou. Jy dra hom saam met jou. Dus dan moet ek net opstaan. Ek voel nie in die bed so veilig van die donker nie. Veral nie die donker binne myself nie. En die koshuisbed voel soms te klein en soms hopeloos te groot. Daarom spandeer ons meeste van die tyd in die gange. Meestal moet ons gestraf word deur seniors. Maar party aande soos vanaand sit ons almal teen die mure en ons bid. Gebede wat die gange laat klop vol hoop. Hoop dat die Here sy kinders sal red. Hoop dat hierdie partytjie sal eindig met 'n feestelike klimaks van vreugde soos wat hy begin het. En hoop dat die Here die monsters net nog 'n bietjie in die kas sal hou. This is how we party.
verbeel nie. Net die dokter het geweet van die donker, onreëlmatige hartklop wat ingekruip het en die laaste asem gesteel het. Van die koshuisbed, 'n bed, te klein vir die planne wat die Here gehad het. Daardie aand het die JBM manne in die gange gesit, gebid en gehuil. Die res van die gesin was ook daar, behalwe Waltie. En ouer Boetie dit sien gebeur. En hier staan ons nou. 18 oop rose en 'n 19de een wat toe is. Van die 19 jaar het nie gebeur nie. Sien jy hoe bang ek is? Vir monsters. Vir mense. Vir die donker. My beskermer. My broer. Ek wonder so baie oor jou. Veral wanneer die pyn in my onreëlmatige hart begin broer. Soms dink ek dis jy wat in hom skoffel en dan begin ek ook dans. Ek hardloop sirkels om jou graf en ek dans want ek weet dis wat jy wil hê. En jy dans saam. Elke liewe tree. Jy sal vasgevang word in elke woord wat ek sê. Want ek sal altyd 'n stukkie van jou in my rond dra. Jou glimlag sal altyd op my gesig bly. Sodat die wêreld nooit jou mooi hart kan vergeet nie. En ek sal, net soos jou grafsteen, Filippense 4:4 skree, met my hele mens wees. Verbly jou in die Heer. Verbly jou, ten spyte van al die seën. Jou mooi hart sal deur elke donker gang my kompas bly. Sodat die wêreld nooit jou mooi hart kan vergeet nie. Partydae mis ek jou bietjie meer. En dan wonder ek of jy nog elke dag saam met my dans en of jy trots is op my. Op daai dae skryf ek. Maar elke liewe ander dag